Hartelijke goeiemiddag aan al ons luisteraars en kijkers bij hierdie eerste gespreksreeks, eerste van een reeks gesprekken van die Centrum voor Publieke Getuienis, oor een klompje actuele zaken wat ons levens op hierdie stadium baie direct raak. Een baie hartelijke welkom vanmiddag, en ons gaan sommer met die deur in die huis val, aan Dr. Beth Engelbrecht. Beth, jy moet my reg help as ek verkeerd is, Beth was die directeur, die hoof van gezondheid in die Weskaap tot baie onlangs. Ek denk die onmiddellike vraag wat op baie van hierdie kijkers in hulle harte leef, is die vraag oor die oopmaak van eredienste. Dit lyk vir ons of ons so kort diskant 60% van gemeentes met die nietste navorsing hier by ons het in die Weskaap, wat wel begin eredienste hou het, binnen die beperkinge, 50 persone en al die ander protokolle. Daar is een baie sterk druk dat het moet gaan na 50% van vloeroppervlakte. Daar is baie groot gesprekke aan die gang op die hoogste vlak van verschillende kerkelijke organisaties wat daar oor vra. Wat is jou eie gedachte oor die virus en eredienste op hierdie stadium? Ek weet, ek plaas jou nou een bietjie in een moeilike positie, maar dit is een actuele, akute vraag wat lewe ook by 'n hele aantal predikante. Bram, ek verstaan heeltemal die vraag en ek meen om 'n gemeente te kan lei soos 'n herder sy kudde lei, wil 'n mens daardie kontak kan hê. So ek verstaan die vraag heeltemal. Indien ons net 'n tree terugneem en net weer 'n keer kyk na die virus en hoe hy versprei en wat die nuutste navorsing wys. So die virus versprei primêr met druppels. Spoegdruppels, trane uit jou neus uit daardie. So enige iets wat maak dat druppels gevorm word en verspreiding kan veroorsaak, is 'n risiko. Die nuutste navorsing het ook gewys dat dit kan ook deur die lug versprei met lugbeweging. Indien ons dit in ag neem, dan is sang en hartpraat en al daardie aktiwiteite 'n groot risiko uit 'n perspektief uit van druppelverspreiding. Indien jy 'n klomp mense in 'n kleinerige spasie het en daar is nie goeie ventilasie nie, jy moet in elk geval goeie ventilasie, maar ook as jy lugreeling het wat sirkulerende lug versprei, het jy ook 'n probleem. So 'n mens moet werklik die virus en hoe hy versprei verstaan. So, en ek het ook gaan kyk na, jy kry so 'n spectrum van goeie aktiwiteite en gevaarlike aktiwiteite. En begrafnisse en kerke word op die hoogste vlak van hoë risiko geplaas, as gevolg van die feit dat mense sing, baie mense raak hartseer, veral met begrafnisse, of selfs in die kerk, ek meen, dis 'n emosie gevulde area, jy vee jou trane af, jy vee jou neus af, jy raak aan die boeke, jy raak aan die bank, en as jy uit die kerk uit gaan, raak aan die mense ook aan die bank en so meer. So, dit is ongelukkig, is kerkdienste een van die hoogste risiko's, maar as die mens gaan kreatief wees, is daar een manier hoe jy 'n kerkdienst kan lei op so'n manier dat jy wel afstand bou, dat daar geen druppelvorming is nie, dat mense hulle hande saniteer as hulle inkom, en dat hulle tydens die diens doen, en dat hulle daardie tyd doen, want jou hande is jou grootste risiko, en geen sosiale na die tyd, ek meen, dit is altyd so lekker om na die tyd koffie te drink, en lekker op te vang, maar dit is ongelukkig waar die groot risiko is. So, dit bly 'n risiko, en een mens sal baie kreatief moet wees, maar dit neem nie weg, dat 'n herder sy kudde by hulle huis kan gaan besoek nie, en al die voorsorgmaatreëls tref nie, of in kleiner of in virtuele gesprek nie. So, ek dink daar is 'n bietjie kreatiwiteit wat nodig is, maar as 'n mens besef hoe die virus versprei, en ook die feit, soos jy weet, is dat ons persone wat ouer as 55 is, en ook mense wat ander siektes het, is 'n hoë risiko om baie siek te word. Ja, so dit is die realiteit, is so kerkdienste, maar begrafnisse meer so, is hoë risiko aktiwiteite.